Is u blij met te kan wees? Is u blij met de huis van de Heer te kan wees? Halleluja, amen. Prijs de naam van de Heer. Goed vermoord, de apostel, amen. Die pastoor, predikers, broers en zusters, amen. En in naam van ons Heer Jezus Christus, amen. Ik is blij om vanmorgen hier te kan wees en die tegenwoordigheid van die Heer, amen. Prijs de naam van de Heer, amen. Dat je gewoon mensen weghaalt vanochtend. Amen. Ik sta voor de hek, apostel. Ik klop, ik maak, amen. Alles. Ik zeg, Benji. En het weghaalt voor ons. Amen. Amen. Prijs de naam van de Heer. Blijf, amen. Om te zien, amen. Die verhouding samen de apostel en de kerk in bij. Amen. Dat niet voor mij wacht niet. Amen. Maar next time als ik hier, ze moeten voor mij wachten. Amen. Prijs de naam van de Heer. Amen. Hij verlangen, amen. Ons mis elkaar, amen. Zoals wil, amen. Prijs de naam van de Heer, amen. Bij elkaar. Mag de Heer hier rijkelijk zien. Vanochtend is hij blij met je kan wees. Amen. Is dat vanmorgen, amen, gelovig is dat verleden keer hier was toen preek en je net je hand opsteekt en zei ik was hier geweest. Amen. Nee, niet allemaal was hier geweest. Amen. Makulu was ook hier geweest. Amen. Halleluja. Kom eens die Heer. Liefelijk aan de klaar. Amen. Amen. Mag hier ons rijkelijk zien met Golani and everyone. Amen. Praise God. May God richly bless you this morning. Amen. Praise God.
Amen. Ons is vanmorgen ongelukkig. Amen. Amen. Die apostel moest kom bedien het. Amen. Maar die apostel de verloving daar niet. Amen. Van pastor Dassel zijn dochter. Amen. Dat die moet gewoon helpen daar zo. Amen. Sister. Amen. Raak verloof. Amen. Het is lekker als jong mensen nog trouwen die dag in. Amen. Prijs de naam van de Heer. Amen. Mag die Heer, amen, ons, amen. Elke zien vanochtend, amen, is ons ingeskakeld. Amen. Die zien die voetjes aan, niet zo. Amen. Ons is ingeskakeld voor Beaufort. Amen. Is opgehoekt samen met ons. Amen. Alice is opgehoekt samen met ons. Prijs de naam van de Heer. Amen. En als broers en Adelaide werd opgehoekt samen met ons. Hulle luister vanochtend naar die dienst. Amen. Zo hoe hard hij amen zei. Gaan hulle sê, hey, die kerk en die paai is aan die vlam. Halleluja. Amen. Prijs de naam van de Heer. Amen. Ik wil van gebruik maken. Amen. Om vanmorgen. Amen. Praise God. Bij Julian. Amen. Bij Samuel. En van vakant voor Beaufort. Het groet jullie vanmorgen in de naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Ons groet vanmorgen. Praise de naam van James en de gelovigen. Is er Alice. Amen. Ons groet vanmorgen. Amen. Brother Levuyo en de believers from Adelaide. Can we give them a wonderful applause? Amen. Hallelujah. It's wonderful to be here today. Amen. To be in the house of the Lord. Ons is in die huis van die Here. Amen. Dat is die andere plek waar je naartoe kan gegaan het vanochtend niet. Amen. Halleluja. Maar de enigste veiligste plek voor jou is vanochtend hier zo. In die huis van die Here. Halleluja. Amen. Prijs de naam van de Heer. Al die andere plekken is gevaarlijk. Prijs de naam van de Heer. Maar je is meer veiliger hier zo. Als wat je in je eigen huis ook vanochtend is. Halleluja. Prijs de naam van de Heer. Amen. Want je is veilig. En de tegenwoordigheid van de Heer. Amen. Ik heb in de kerk gezegd. Verleden keer. Ik zei voor de kerk. Amen. Moet niet wegblijven van die huis van de Heer af. Amen. Mijn goede broers. Het gaan eten bij mijn zuster's huis op een woensdag aan. De prayer meeting. Amen. Gebedstijd. Gaan eten daar. En die zusters zei, broeder, mannen. Amen. Kom eens gaan kerk toe. Amen. Hulle zei, nee, hulle is moe. Hulle wil gaan slapen. Amen. Prijs de naam van de Heer. En amen. Prijs de naam. Terwijl ons bezig om te bid. Amen. Wordt hulle doodgeskiet aan die kant. Amen. Maar als hulle naar die huis van de Heer toe moest gegaan het, dan zou hulle niet, amen, dood gegaan het niet. Amen. Prijs de naam van de Heer. Maar alles werkt in goede voor hulle wat op die Heer vertrouwen. Amen. Prijs de naam van de Heer. Misschien was het een tijd geweest, amen, om te heen te gaan. Maar die profeet van die dag zei, amen, dat is geen beter plek als om in die huis van die Heer te kan wees. Amen. Shoppingcomplex is niet veilig nie. Halleluja. Een zekere broer het gaan shopping doen bij een slaghuis. En toen hij binnen die slaghuis was in Gramstad. Amen. Hij betaalt zijn vlees voor de counter. En die rovers komen in. Die rovers het niemand anders doodgeskiet nie. Maar hulle skiet voor hom dood. Amen. Prijs naam van de Heer. Omdat hij niet op die rechte plek, op die rechte tijd was nie. Hij was wel stil geweest om in de huis van de Heer te wees. Maar toen zei hij die slaghuis bezig om voor te bereiden om brei te houden. Amen. Brei gaan kom, brei kom en gaan, zelfs kom en gaan. Maar dat is één ding wat niet, amen, wat je niet kan verwegkomen nie, is die woord van die Heer. En ik wil zeggen, de borrel, en mijn hart wordt binnen in mijn ziel. Mijn hart is gewoon pijn, en die Heer zoekt mij. Amen, amen, prijs naam van de Heer. Ons het, amen, jullie 7 dagen een week. Wat ons het en ons het al die klomp uren bij die werk. Maar die Heer vraagt net vir over 1 uur op een zondag. Die Heer vraagt jou net 1 uur op in het middel van die week. Amen, net om te komen luisteren wat die Heer vir jou wil sê. Prijs de naam van die Heer. En ik wil vanmorgen sê, amen, Hebreërs 10 vers 25. Hij zei zo mooi, hij zei moet niet. Hoor je? Ja. Moet niet. Ja. Jullie onderlinge bijeenkomsten. Ja. Verzuim niet. Ja. Zo sommige een gewoonte heeft om je op de dag naar die huis van die Heer. Ze hebben het. Je zei zaterdag, pastoor, ik ga niet kerk toe morgen niet. Want ze hebben, je wil niet kerk toe komen niet. Maar Hebreërs zei, moet niet je onderlinge bijeenkomsten verzuim zo sommige wat de gewoonte heeft. Dat is waar. Dat is waar. En is die zuster de gewoonte om je kerk toe komen? Ze hebben zuster, je kan niet meer vrienden wees. Zuster, ik kan niet met jou weer lopen. Jij lijkt die kerk niet. Amen. Ik ga nu met die mensen, amen, prijs naam van de Heer, met elkaar komen wat die kerk lijkt. Maar die profeet zei, als je gaat lijden met een hondje wat klompvloeien aan heeft.
Die les saam met die hondjie met vloei. Jy sê, as jy opstaan, jy gaan ook vloeie het. Ja. En morgen sien ons, jy is ook lei, en jy het ingekom in die jaar by die deur, en lig jy jou voete hoog op om te trap, en jy kom in die huis van die Here in, maar volgende sondag kom die sleepvoet in. Ja. En die ander week, dan kom jy nie weer terug nie, want die voet het te veel gesleep. Ja. Amen, maar ons sny, en die gees van sleepvoet sny ons af, ons kanselleer dit, in die naam van Jesus Christus. Halleluja. En kies jou vriende uit. Amen. Moet nie met enige vriende wees nie. Kies jou vriende uit. Maar die profeet sê, as ek net saam met jou koppie tee drink, as ek nou hier opstaan, ek kan sit daar, drink saam met sister haar, die bottel water, Powerade water, dan sê die profeet, dan weet ek precies wie is sy. Wie is sy, ja. Net 'n bietjie water saam drink, dan weet ek precies wie is sister, en mijn presenaar meneer. Dis waarom die profeet sê, ons kan, as jy koppie tee met iemand drink, gaan jy sy gees optel. Ja. Ja. Dan weet jy, is die 'n goeie persoon, of is die 'n slegte persoon. En ek kon gister luister toe die apostel preek, en toe hoor ek toe die apostel sê van die ou man, en wat heen gegaan het, toe sê ek myself, en prys naam van die Here, en daai ou man het vir hom seker gemaak, en hy los vir hom 'n legacy agter. Yes. Hy los vir hom 'n legacy agter. Yes. En wat gaan jy agterlos as jy weggaan? Maar hy het vir hom 'n legacy nagelaat. Amen. Van hy met president van die Henog het met God geloop. Yes. En toe Henog weggaan, toe sê hulle, hey, is die man wat met God geloop het. Ja. En gister kon ek hoor, hier was nog iemand in hierdie tabernakel wat met God geloop het. Want het is niet makkelijk om te weet, 5 maanden voor je heen gaan, jy moet een ontmoeting met die Here maak nie. Jy moet die Here te lewe aanneem nie. Jy moet naar die Here toe kom nie. Dat is niet makkelijk nie. En tot so sit en luister na iemand wat die ou man ken, en toe sê die persoon van my, dit was 'n spoggerige man gewees. Hey. Glory. Halleluja. Dit was 'n man wat agter mekaar was. Yes. Dit was 'n man wat van alles gehad het. Maar ek sê, Here, as hy na die Here toe kan kom, wat van my? Ja. As hy op die laaste en met die Here kan aanneem, wat van my? Ja. Want die Bybel sê, baie is geroep. Baie is geroep. Maar min is uitverkies. En ek wil vir u vanmorgen sê, hy was uitverkies gewees. Net die feit dat hy hier naartoe gekom het, om die Here aan te neem, nie vir pastoor, apostel, of die broer nie, maar om die Here aan te neem, was hy uitverkies gewees. En dis waarom, broer en sister, en halleluja, en toe hy daar boe kom, toe vir hulle, wie is hy, wat daar aankom in die witklere, wat in verdrukking uitkom, en hy sê vir hulle, en hy sê vir die ander gelowiges, hulle gaan nog aan daaronder, hulle dien nog steeds die Here, hulle staan nog in die saak, apostel God preek op die boodskap, en dan gaan hy kom, en verdrukking uit. Halleluja! Halleluja! En hy is nie meer dieselfde persoon wat jy geken het op die aarde nie. Hy is 'n nuwe persoon. Hy is nou uit die 16 elemente uit. En hy is nou in sy glorified body. Hy is in sy verheerlijke lichaam. 'n lichaam van die pyn. 'n lichaam van die lyding. 'n lichaam vol van die Heilige Gees. Yes! En ek hoop as ek kan sê, hou vas. Halleluja! Moet nie beweeg nie. Yes! Hou vas. Amen, hou vas. Al sê die mense wat? Hou vas. Want hulle moet maar iets sê. Al sê hulle, ek ben president van die Here, hoe lang gaan hulle vashou? Hou vas. Ek ben president van die Here, ek ben van God, en saam met julle volgen. Kom eens staan, vir die leesing van die woord. Is jy bly vanoggend? Is jy bly vanmorgen? Halleluja. Amen. John 3. Johannes 3. Johannes hoofstuk 3. Verse 1. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews.
The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher, come from God. For no man can do these miracles that thou dost, except God be with him. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. You may be seated. Amen. Except a man be born again, he cannot see what? He cannot see what? And do you want to see the kingdom of God? Amen. Do you want to see the church? Do you want to see the pastor? Do you want to see your neighbor? But I want to see the kingdom of God. And the Bible says the kingdom of God is like a mustard seed. Die koninkryk van God is soos 'n klein saad wat gesaai is. Die koninkryk van God, en met die Bybel sê, daar was twee wat gesaai het. Een het gesaai op 'n broodagtige grond en die ander ene het gesaai op vrugbare grond. Van die saad moet gesaai word vir die koninkryk van God. En toe die twee saai, het die een sy plante verstop. En die ander ene sy plante het gegroei. Maar die geheim kom wanneer dit nie, amen, op al twee groei saam aan die proses. Maar die probleem kom, amen, halleluja, amen, wanneer die twee, amen, reën kry, dan sê die onkruid nie vir die saad, jy kan nie reën kry nie, amen, die saad is tussen die onkruid en al twee sê prys die Here. Wanneer die water val, dan rejoice die saad. Wanneer die water val, rejoice die onkruid. Al twee sê prys die Here, maar die probleem kom, die Bybel sê, jy gaan die boom ken aan sy vrugte. Ons al twee kan saam groei, maar dan moet 'n tyd kom waar dit gaan oestyd word. Dan moet 'n tyd kom waar die bokke van die skape afgeskei moet word. Dan moet 'n tyd kom waar die vrugte en van die onkruid afgeskei moet word. En nou kom die probleem, amen, wanneer die skeidtyd kom, dan word ek met jou gevra, amen, halleluja, is jy wedergebore? Are you born again? Not to belong to a church, but the problem is the new birth. En die nieuwe geboorte is 'n gemors. Van elke vrou wat voortbrul op 'n dra, as sy gaan geboorte gee, amen, dan is dit nie 'n mooi saak wat op my bed gebeur nie, dit is 'n gemors. Maar daarom daar die bed, as die mama baba gaan kry, daar is bloed. Halleluja, maar die eerste ding is die water wat breek. En as die water gebreek het, dan kom die bloed. En as die bloed gekom het, dan kom die lewe na vore. En dan sien jy daar is die baba, daar is die
water, daar is die bloed. Maar die probleem is nie die bloed en die water nie. Die probleem is die baba. Amen. En almal wat kom, hulle kom soek nie die bloed nie. Hulle kom soek nie die water wat gebreek het nie. Hulle vra, waar is die mooi roos? Waar is die mooi papa? Halleluja, waar is die mooi kindjie wat daar geleer het? Halleluja, ek wil die kind sien. En dis waarom die Bybel sê, amen, as die kind gebore word, is ons eintlik veronderstel om te heel. Halleluja, en as iemand sterwe, is ons eintlik veronderstel om te rejoice. Ons moet bly wees, maar ons doen dit vice versa. As iemand sterwe, dan heel ons. As iemand gebore word, is ons hier. Ek ben gelukkig. Maar die nuwe geboorte kom met 'n proses. Halleluja. Die nuwe geboorte kom, halleluja, nie maklik nie. Die nuwe geboorte kom, halleluja, met pyn en met lyding. Want die Bybel sê, julle gaan ly ter wille van my naam. Met ander woorde, broer en suster, jou vrou, jou kinders, jou huishouding, jou familie, gaan nie gelukkig wees met jou, wat die wedergeboorte deurgaan nie. Hulle gaan jou weerstaan. Mense gaan by jou sê, jy is in die verkeerde plek. Mense gaan by jou sê, jy is in die regte groep nie. Maar die nuwe geboorte gaan met pyn en met lyding. Jy moet ly vir die evangelie. Die mense moet praat van jou. Die mense moet sê wat hulle wil. Want geboorte gaan nie gepaard met 'n lekker lewe nie. Geboorte gaan gepaard met pyn. Halleluja. En dis waarom jy sien, as die mama en gaan na by geboorte is, die eerste ding wat sy vir jou sê, papa, ek het pyn. En hoeveel sit vanoggend met pyn hier? Hoeveel sit vanoggend met pyn? Ek sal haar nooit vergewe nie. Want sy het my seer gemaak. Ek sal nooit in die kerk toe gaan nie. Amen, van ek lyk nie die mense nie. Mense sit met gebroke harte in die teenwoordigheid van die Here. Maar wat jy sê vanoggend, jy moet jou hart, amen, moet jy herstel. En niks kan jou hart herstel behalwe God se woord nie. Halleluja. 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 Amen, dis waarom die koortjie sê, ek het 'n lekker swakkie. Hier binne in my hartjie. Dis waarom jy sien dat die mama papa dra, sy raak of mooi. Of die mense sê, sy raak hoe? Lelik. Halleluja. Met ander woorde, as jy begin, die papa begin te dra van die evangelie, dan raak jy 'n lelike ding vir die mense hier buitekant. Jou buurmense lyk jou nie meer nie, jou familie lyk jou nie meer nie, want jy raak nou 'n monster vir hulle, want die ding wat jy hier so dra, is te kragtig. Halleluja. Halleluja. Die doordochter kan jou nie meer vat nie, want dit wat binne in jou is te groot. Die duivel kan jou nie vat nie, want dit wat hy dra is te groot. Halleluja. Maar hy wat binne in jou is, hy wat jy dra, hy wat binne in jou is, hy is groter as die ene wat in die wêreld is. En dis al in die wêreld, hy kan jou nie vat nie, want hy wat in jou is. Halleluja. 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 Hy is maar net so 'n klein mannetjie, maar die mannetjie dra groot ding binne in hom. Halleluja. Hy het nie wat so groot pos by die werk nie, maar hy wat in hom is groter as die groot pos wat hy het by die werk. Halleluja. En my huis is so klein, een pastoor kom in my huis. Amen, om wil jy weet, amen, waar ek eers gebly, voor by die skoolplaas gaan bly. 'n Pastoor kom uit Johannesburg uit, apostel. Hy preek van hy dedicate met tabernakel. Ek het hom met die B&B ingeboek. En die Sondag na die diens besluit hy wil die kom slaap.
Ek en die vrou maak ons 'n kamer leeg. Hy slaap daar in die kamer. Hy sit in die voorhuis. Hy sê, pastoor, hoekom is jou huis so klein? Hy sê, ek kan skaars asemhaal in jou huis. Ja. Toe hy jou huis klein. Ja. Ek sê vir myself, Ja. moet 'n pastoor in 'n groot huis hê, Ja. dat mense kan asemhaal. Ja. Die man van God gaan sit buitekant. Hy sê, nee man, die huis is te klein, is te bedruk. Ek kan nie binnekant sit nie. Ja. Prys die naam van die Here. Hi, God. Die mense kyk jou op jou status. Ai. Jo. Dis dan die hoor mos as die kleerling vra en sê, moenie op my vel kyk nie. Ah. Jy weet nie wat is die binnekant nie. Alright. Halleluja. Die pastoor kyk jou op jou huis. Jy. Die pastoor kyk op die manier waar ek Kolani Kalanjani pa. Halleluja. Halleluja. Jy kyk hoe klein is jou huis en hy gaan nie na die klein huise toe nie. Hy gaan net na die groot huise toe. En as hy daar kom by die klein huise, hy baie diep lus vir tee, dan sê hy klaar vir die suster, my sister, don't worry to give me tea. I am all right. Ja. Ja. Right daar kan goeie voel gaan. Aan die right daar. Halleluja. Amen, maar as ek kom daar by die mense met die glurries en alles en sê, halleluja, suster, gee my nog 'n koppie. Gee my nog 'n koppie. Waarheid. Amen, die broer se huis wat so, amen, wat die lekker lyk, wat die trane van die tee so afloop op die koppie. Amen, dan raak jy klaar naar en sê, jy wil die tee hê nie. Maar dan wil jy sê, broer en suster, die weg op is af. Die verachtelike huis wat jy nie naartoe wil gaan nie, God soek die huis. Die verachtelike familie wat jy nie naartoe wil gaan nie, God soek die familie. Hy kan nie beginnen wat hy wil begin in die familie. En wat ons sê vanmorgen, broer en suster, en wat die tyd is te laat, en wat die tyd is raad, ek en jy om nog uitsoekerig te wees. Uitsoekerig te wees. Die nuwe geboorte soek nie uit nie. Amen. Die nuwe geboorte, hy soek 'n plek om na vore te kom. Halleluja, mama. Halleluja, jy moet wedergebore word. En ek moet sê vanmorgen, die wedergeboorte, hy soek nie vir wie moet wedergebore word nie. Hy staan by die deur en hy klop. En het hang af vanoggend, wie gaan die deur oopmaak? Miskien is het die ene wat jy neergekyk het, wat die deur oopmaak. Dan laat hy wat daar hoogloop, dan maak hy nie die deur oop nie. Die arme mense maak die deur oop. Amen. Halleluja. Daar waar die veel water deur die jaar loop, daar waar het lyk is nou as oop, en waar die profeet van die dag sê, hy sê God lyk die minder bevoorregtes, want God is 'n God wat ryk is in genade. Die Here wat ons genade gee, hy sê ek is die Here, jou God. Halleluja. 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 Amen, die nuwe geboorte maak jou ongemaklik. Die nuwe geboorte maak jou, laat jy voel, amen, prys die naam van die Here, amen, halleluja, my werk is so werk, en God se werk is almal se werk, en dis waarom ons kies nie uit nie, ons werk met almal, ons sê dat die rykes kom, ons sê dat die armes kom, ons sê dat almal kom, maar een ding, ons soek nie jou rykdom nie. That's right. Prys die Here. Ja. Hou jou reg. Ons soek die Here. Amen. Halleluja. Ja. Jy sien mos, die foon. Die foon kan jou wegvat van die Here af. Maar as jy die ene sien, en jy compare die twee, die kinders wat jou foon ken, jy compare die twee, dan sê jy vir jouself, hey, met ek sal liever geïdentifiseer is met pastoor hierso. Maar met hy pastoor, hy is nie my klas nie. Hy is nie op my vlak nie. Hy ken nie mes met my nie. Hy ken nie teen en hy kom nie teen my nie.
En dis nou broer en suster, broer Sally sê, toe hy in Kaapstad kom, hy ry die ou Peugeot 504. Ja. Die ou Peugeot, die mense, die kinders gaan nie weet wat praat as die apostel, van die ou Peugeot 504, ons noem hom daar by onze plek, die postvaart, van hy se harde kar, en die apostel, die professor Sally sê, en hy kom in Kaapstad, en met hy uit die force, die jare, die BM's en die Mercedes staan so in die mooie karre, hy kom met sy ou 504, hy sê, hy kom trek om tussen die mooie karre, en hy sê, vrou sê vir hom, my broer Sally, en my pa kom een kant, dat is wat in die ander karre sê, broer Sally sê, ek wil my kar pak, maar hulle karre pak. Ja, ja. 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 Amen. Halleluja. En die Mercedes en die BM's druk hulle knoppies. Die arme ou man kan nie sy knoppie druk, hy moet hom sluit met die sleutel. Maar my man toe hy daar by die preekstoel kom, en toe sê, hy het nie minder waardig gevoel as die prediker met die Mercedes en die BM en die kompressor nie. Hy het net so goed gevoel, soos die man met die groot kar. En ek wil sê, vanoggend, moet jy dat die omstandighede, jou minder waardig voel nie. Moet jy dat die omstandighede, maak dat jy afgaan nie. En hy staan, en sê, ek is een kind van die Here, ek geen oor die Bijbel sê nie, ek sal brood oor my omstandighede hoop. Zwaar kry, ek hoop brood oor so. Ziekte, ek hoop brood oor so. Omstandighede, ek hoop brood oor so. Want ek ga nie met jou, laat jy vir my kom sê, hoe groot is jy die omstandighede. Ek ga met jou kom sê, hoe groot is my God. Halleluja! Halleluja! Zeker wat in die huis is maar een klein tebeltje daar. Kos wat in die huis is maar een klein tebeltje. Dan zeg je nog geen mannen. Dan zeg je broers van die broer. Wat kom kan je uit, dat is toch droog in die huis. Maar die broer zoekt les die droge plek. Van God wil die broer gebruiken om die plek nat te maken. Halleluja, van God is bezig om te kan bewegen. Die profeet kom in by die vrou se huis. Sy sê, "Ai, profeet is droog in die huis." Ja. Die profeet sê, "Hoe droog is dit?" Sy sê, "Ai, profeet is net 'n bietjie vir ek en my kind." En as ons toe nou klaar geëet het, kan dit dolle nog. Alles so. Profeet kyk haar so. Hy sê, "Bro, geef vir my eers." Ja. Imagine jy moet jou nou vir iemand gee. En jy het nou niks om te eet nie. Halleluja. Halleluja. Jy het niks om te eet nie. Die profeet, iemand sê, maak die meer. Sy maak die olie, sy maak die alles. Sy gee dit vir die profeet. En die profeet kyk haar so, hy sê, "Bro, kyk hier so, die wat jy in die huis het, is te klein. Wat dit wat ek nou vir jou gaan gee." Gaan met jy na die neighbors toe, hulle was so aan jou gepraat en jy sê, "Arme vrou, jy het niks in jou huis." Jy gaan sê vir hulle, "Jou kan nie leen, want as iets wat ek toe wil gee, hulle wat gaan vul, en die vrou gaan aankomen, en alles wat gevul, en die vrou vanmorgen, jy moet nie, en men het pietje verwacht van de wacht nie, en we sê, "Here, ek wil meer, ek soek meer." Had die verlede week se Sondag met die glas dat jy gekom het, Godsman, had die met die glas gekom het, en die wil net die glas vol hê, en wil het volgende week se Sondag, dan bring jy 'n chak. En volgende Sondag, dan bring jy 'n emmer. En dan volgende Sondag, dan bring jy 'n kan. Want jy wil nie minder hê nie, jy soek net meerder. Jy soek meerder. Jy wil meerder van Christus hê. Amen. Hallelujah. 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 Brother Kolani, you still standing in that church? Brother Kolani, you still going to that church? Brother Kolani, what are you doing in that church? Brother Kolani said, "Amen, ek het meer van Christus gekry. Ek het nie meer van apostel Kok gekry nie, ek het meer van Christus gekry." En dan sê hy, dat sê Brother Kolani, "Es nie meer ek wat lewe nie, maar hy lewe. Hy lewe.
Ek bly my vra. Hoe kan die koringkorrel weer groei? As die koringkorrel nie onder die grond ingaan nie. Ja. Met ander woorde, die koringkorrel moet eers doodgaan. Hoe Branham sê, as jy sit in die kerk in, staat jy, of wat gooi jy op pie, om te kyk lewe jy nog. Maar as mense wat die in die kerk sit, maar is lang al dood. Nou die profeet sê, kneep jy bietjie so. Moet jy dat, sagte kneep die godsman haar. Hy moet kan voel, lewe die godsman nog. Hy moet president van die Here. Nou en dan, sister, moet jy vir die jong mense langs aan jou vra, lewe die nog? En sy moet vir mama vra, lewe jy nog? Van hier in die kerk in, jy preek so, maar die mense slaap lang af. Vra met die mama, lewe sy nog? Lewe die sister nog? En jy moet ene langs aan jou mama, die jongen langs aan jou te sien toe chapter so sin, toe sê hy rejoice so, en hy voel, hy lewe in hom in, amen, en prijs na van Here, en nou moet jy hom nou dan die vraag, is jy nog hiermee broer? Amen. Halleluja. Wat lekker is, hierso, Halleluja. is niemand se huis. Halleluja. Kleintjies, morgen, kok, vissen. En jy dink jy na die morgens toe gekom, na die visser en die koks toe? Nee, jy moet wedergebore word uit die kok natuur uit. Uit die morgen natuur van jou pa, jou pa was 'n rowwe man gewees. En nou sê jy die geaardheid van jou pa. En president van jou pa het alles gedoen wat hy wil gedoen het. En jou pa was dit. Nou sê jy, nou kom hy sê, morgen, jy moet doodgaan in die morgen van. En jy moet nou lewendig raak in Christus. Ja. As die morgens dronklappe was. Ons kan nie allemaal dronklappe wees nie. Ons moet sterwe in Christus om wedergebore te word. Halleluja. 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 Moet nie sê ek wil ook soos die toppie wees nie. Ek wil ook die toppie se voetspore volg. Soos die toppie gelewe het, wil ek ook wees. Maar as die toppie president van die Here gewoond is om die pijnkannetjie sit, en die toppie sit op die pijnkannetjie, en die toppie is gewoon die zon vat, en daar so sit, en hy vat nog sy been, hy maak, hy sit op been, kruis oor been, en hy rook so, dan sê jy, ek wil ook soos die toppie raak. Van ek is 'n kok. En al die kokke sit op stoele met 'n sigaret in die mond, kruisbene. As ek eendag oud raak, wil ek ook soos die oupa kok wees. Amen, maar ek moet jou sê, oupa kok is is niks fout met oupa kok, met haar die sigaret in sy mond. Die profeet van die dag sê, moet nie vir oupa kok veroordeel nie. Ja, dat kom jy nie. Los hom, sy het lekker plesier daai, maar jy het 'n besigheid om uit die kokgesindheid uit te kom en in Christus te kan kom. Maar jy met al die kokke, en jy sê, jy moet hel toe gaan, maar die wat in Christus is 'n nuwe, en dis waarom jy sien, as die morgens baklei, dan kom die kokke en die morgens fight met mekaar, dan sien jy, môre loop die kokke en die morgens verby mekaar. Van as ons kok en morgen het gebeklei, en het gefight, en as die Kolania kokkers, en die broers morgen,
Al was hy nie in die feit gewees nie, maar die morgen het hom gesê, hey, die kok is gemorste, ek wil niks met hulle te doen is, en hy vat hy voor, en hy sê die kok is gemorste, en dan kom die boekhouders van apostel, en sê Boekolani, hey, alle die mense, hulle sien ons nie raak nie, en elke keer as Boekolani voorbij die morgens loop, dan sien hy hulle nie raak nie. Van dit wat in hom is ons van sy familie af. Halleluja. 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 Maar nou sê dit Paulus, hy sê die ou mens moet doodgaan. Die kok en morgens moet doodgaan en hulle moet 'n nuwe skepsel word in Christus Jesus. En dis waarom as die kok en die morgens mekaar verstaan nie en dis 'n seun van God, dan sê die vir die kokke, hey kokke, julle sal moet bekeer. Halleluja. Glory. Ek beklei nie meer nie. Van my worstelstryd is geen vlees en bloed nie. Yes. Maar is teen die owerhede. Is teen die bose magte. Wat in die lig is. Halleluja. Daai seun toe daar sit in die skoot sit die meisie wat hier so sit, het jy geweet as hulle skool toe stap in die oggend in en hulle kom terug, hulle kom met 'n duiwel terug. As hulle weer skool toe stap en hulle kom terug, hulle kom met nog 'n gees terug. In onze jare was dat satanisme geweest. Op onze jare op die hostelle het die satanisme met bloed op die mure geskryf en die kinders het begin hy gees van die satanisme oor te neem. En dis waarom jy as die ma elke keer as jou kind uitstap die deur, gooi die bloed. Gooi die bloed. Gooi die bloed. Van die profeet sê, jy is die beste onderwyseres, sister, en wanneer hy kind het eerste by jou begin, voordat hy kind na die onderwyser toe gaan het, was jy eerste die leermeester gewees, die kind wat kan die eerste trap vat, toe is jy die een wat het gesien het, toe hy kind die eerste woord sê, toe is jy wat het gesien het, met alle woorde, jy verstaan jou kind. Halleluja. En dis waarom al sê jou kind gaan nie bevorder op die skool nie, jou kind is bietjie stadig, sê vir hulle dis nog 'n duiwel wat probeer om die kind stadig te maak, maar ek as 'n leer by duiwel in die naam van Jesus Christus, my kind gaan nooit streef en voes. Ja. Halleluja. Ons is nie bang vir die duiwel nie. Ons is nie bang vir die Satan nie. En wat jy sê, broeder en sister, amen, when I was in grade 12, hallelujah, amen, ek het seker gemaak, amen, ek master graad 12, en toe ek in sy tyd kom, om Bertie toe sien ek die mannetjies, wat met die mooie karre kom stop, en die mooie goederse, en al die dingen, en ek sê vir myself, die goed gaan nie my aandag wegvat nie. Hallelujah. Hallelujah. Amen. En die dag toe ons graduate, voor daar buiten kan kom apostel, die is maar hastig om te weet wat gaan die binnen aan. Hier buiten kan dat jy uitkom met die saal en dan grom mense wat daar staan, hulle wil sien hoe die geslaag. Ja, het jy net geslaag. Het jy maar net oor die muur gespring, op die lijn gestaan. En toe hulle oopmaak, jy sien hulle, hey, die is mos nie 'n maklike man die. Die is nie 'n maklike persoon die. Die persoon master, jullie graag met 'n vrystelling. Ja. Hier is net vrystelling, elke vak is vrystelling 90%, 95%, en dat hulle verstaan nie. Hulle sê maar Jerome, hy ben jy dan by ons tweerande gevra om koppies te maak, maar hoekom het jy nou beter as ons geslaag? Hy ben ek sê, luister hierso, ek het mos 'n staartmaker. Amen. Ek het 'n staartmaker. Yes. Ek het iemand wat ek op vertrou. Yes. Ek het iemand wat ek op staart maak. Halleluja. En toe ek met die weer toe sit in graad 12, is was so moeilik, Godsman. Amen. Jy moes uitblink tussen die ander jong mense, maar ek kon nie uitblink jy Bertie in graad 12 nie. Ek het net 2 broeke en 2 hemde en my skoolklere en my skoolskoene is al wat ek het in die sinew, in die lokker. En elke keer as ek uitkom, dan kom ek met die skoolskoene uit en een jong man hy vra vir my hierdie vraag, hy sê vir my, het jy daar nie uitgeskoene nie?
Hey. Working. Hy sê, gaan my ma vra om jou skoene te koop. Ek sê, nee, jou ma se skoene het ek nie nodig nie. Want ek gaan nie uit nie. Ek gaan nie uit, ek bly binnekant. Jy kan uitgaan, ek gaan nie uit nie. Ek bly binnekant. Ja. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen, dit is wat die Here kan vir jou doen, om te dink, amen, jy gaan uit 'n huis uit, waar daar niks in die huis is nie, en jou ma stuur hy laaste pensioen, met jou na die hoërskool toe, om vir jou iets te koop, om te toiletries te koop, en allerlei goede, maar, amen, die geld het ek seker gemaakt, amen, elke kwartaal as ek huis toe gaan, ek gebruik nie my geld op die skool nie, ek vat 'n rand, ek gebruik 'n rand, amen, my alle geld sit ek weg, as ek by die huis kom en ek sien is droog, dan sê ek, mama, ek het nie die geld wat jy my gestuur het gebruik nie, hier is dit, koop iets vir die huis. Halleluja. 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 Die keer wat ons in lewe is baie gevaarlik, jong mense, amen, hou op om te doen, om 'n naamteken te dra, om 'n naamkledingstuk te dra, amen, die belangrikste ding vir jou, om te ken, is die nuwe geboorte. Jy moet wedergebore word, en dis waarom, broer en suster, ek het groot geraak in 'n godsdienstige huis, ek het groot geraak oor die leiding van 'n godsdienstige man, maar by die ouderdom van 12 jaar, het ek vir myself gesê, ek kan nie so lewe nie, en ek moet wedergebore word, en ek ga na die pastoor toe, ek sê, pastoor, ek wil wedergebore word. Pastoor, kyk my. Hy vra vir my, het jou pa gesê? Ek sê, ek het nie gesê, maar die besluite lê by my. Ja. Dis my besluit. As 'n ouers die binnekant. As 'n ouers die binnekant. As 'n ouers die binnekant. Kom net gou weg van die skrif, want ek kom net gou. Maar die konstitusie van die land toe. 7 jaar. 7 jaar. Sien jou kleinste kind 7 jaar. Hy steek 'n ander kind by die skool dood. As hy kind voor die hof kom, as hy kind voor die hof kom, dan sê die hof, hy kind is accountable vir die doodmoord. Want hy kind is 7 jaar. Hy kind is, het 'n besluit om te kan dink, ek moes dit eens doen het nie. Maar hulle sê, ons gaan nie die kind straf, ons gaan die kind terug persoon van die maas gesorg. Maar die probleem kom, as die kind 12 jaar oud word. Ja. Ryp, moord, steel, allerlei goeders, dan begin die probleem, dan sê hulle, okay, mama, want jou kind wil gegee 7 jaar, maar nou is die kind 12 jaar, die kind is verantwoordelik vir hom dade. Ja. Met ander woorde, hy moet nou geboet word. Ja. Maar ons kan hom nou nie juveniles toe stuur, tronk toe nou, ons gaan hom maar stout skool toe stuur, dat hy maar tussen ander kinders is, maar ek beloof jou broer en suster, en met daar by die stout skool, wat ek die kinders dat moet vat, in Middelburg Kaap, en ek kom eendag op 'n Saterdag apostel, en ek preek in Middelburg, en die al die klomp met kinders, wat al die crimes gedoen het, is op 'n wonder. Ja. Almal is op 'n bondel. Jou hart raak so seer, jy wat jou kind nie aan die Here wil gehad, jou kind moet die Here aanneem nie, nou is jou kind in 'n misdaad, en dan sien jy daai kind van jou dogter wat 12 jaar oud is, moet die kind wat so groot is, moet sy agter haar rug sit, en elke kind wat daar binne is, het 'n kind agter die rug, en dra kind in die hande, want hier's net een caregiver wat die government aangestel om al die kinders te kyk. En hulle moet nou mekaar kyk. Daai kinders moet stel om aan hulle ouers se sorg te wees, maar nou die kind, en my nou ouers speel die binnekant vir ander mense kind. Ja. Halleluja. Glory. Halleluja. Amen. En jy word jy moes op stoutskool gestuur, en dan kom jy nou op 17 jaar. Dan sê die wet, okay, kom ons gee my jaar kans. En ek het so 'n bietjie 18 jaar. Ons gaan die saak
Ons gaan die saak bietjie vir langer maak. Ja. Dat jy 18 jaar is en as jy 18 jaar is, dan moet jy nou sê man staan. Dan word jy nou nie stout skool toegestuur, dan word jy tronk toegestuur. Tronk toegestuur. En as jy binne kan kom by die tronk, dan sê hulle vir jou apostel, die eerste woorde wat hulle jou vra, kyk, geef my jou kaart. Volali, jy verkrag ons onze kinders daar buitekant. En nou moet jy die prys betaal op die binnenkant. Ja. Dis ook nie hulle kinders nie, maar hulle sê onze kinders, jy doen ons uitding met onze kinders daar buitekant, ons gaan het nou met jou doen. Ja. Ja? Ja. Dan die kind al 18 jaar, maar nou sê die profeet 7 jaar. Kijk hoe klein is, ek wil daar jou mee sien. Dan is 7 jaar, ek kan die 7 jaar 7 toch. Die was hoor van sommer vinnig gekry. 12 jaar. Iemand 12 nie. Ja, apostel, jy moes groot kinders in die kerk. Maar dan niemand het wat 12 is. Jy 11? 11 jaar. Niemand 11 nie. 10. Niemand 10. 10 jaar kom ja. 7 9 10 as 12, niemand 12 nie? Niemand 13 niemand 14 niemand 15 niemand 16 Sandal. Jy sien die ouers wat staan. Jy die ouers. Jy die ouers. Jy die ouers. Mama, is iemand kan tree? Jullie moeten double portion, 2 portion. Oké. En we hebben gezegd, die zijn over op staan. Dat is ook goed. Wat volgende gezegd wordt. Voor, dat is wat een tree is ook niet belangrijk. Je kunt zien straten van moeder van. En zo aan. Nou komen we die eerste jongens met jou. Zie je wel. Hier. Dat is iemand van de ouders. Hoe je dat kan kan hier aan je. Iemand zei, ik zit alleen ik nog hier aan je. Hij kan. Ik wil iets illustreren dat je kan de reputatie en de herkomst van 7 appel A, sorry. 16. En je kan zien die ouderdom 12, 6. 4 wordt 12, 16 op. Jij denkt moet mama, je kan besluit voor die inderdaad. Nou komt barbecue, die mama en papa en ze barbecue. Mami, ik denk dat het Engels moet doen. Mami, als ik het thuis, ik denk dat het thuis. Ik zeg mami, ik kan je niet aan. Je kan het thuis nou in de Nederlandse Lord Jesus Christ. En dan kom ik samen en dan kom ze die mami en papi. En zei mami, papi, en dan steek ik kom. No. Die gingen zo'n zeker stil lezen. You can't thuis now because you are still 9 years and all that. En dan kom je op en zie je hier. En wat wil je doen? 15, 16, 14, 14. En hierzo. Het is ook een beetje moeilijk om te besluiten, want je ziet dat het al uitgegooid is. Maar dan hierzo. Voor al
allemaal van 14, 15, 16 jaar zitten. Hoe ik hem zet, en jullie 16. Toen ik ken nog niet heel vast aan je. Maar dat ik heb mezelf beslist. Ik hoop dat je nog nader. Ik heb nog iets maatschappelijke werkapostel. Ja. En die steeds het jaar aanpassen die eye to eye. Aanpassen niks met elkaar te doen hebben. Aanpassen besluit aan ons. En hij is nog in het midden van die hele omstandigheden. En hij is die main object nodig. Nou kom aanpassen zaak naar ons toe. En ons zien altijd die mensen als getroost, zoals we de zaak nou opvat. Ons kan niet procureur gebruiken in de zaak, we hebben een advocaat gebruiken, kinderadvocaat gebruiken, maar de procureur is de plat van de zaak. Dat is een getrouwde kappel, een kinderadvocaat gebruiken. En de enige kinderadvocaat dat we krijgen voor de zaak in onze area is het Gramstad, die legal aid officers. En nu komen ze de grens en ik kom bekend die zaak. En als de grens kan niet met die kind praten zonder mij. Hij man vaak kan niet met die kind praten zonder mij. Maar ergens moet je kind beschermen, echt beschermen, die kind maakbaar en die kind opgesteld in gevaar. En nou die kind nou door mij beschermen en ik moet die kind beschermen. En nou beschermen die kind je maat en niet je maakbaar, maar ergens hier om die kind te beschermen en allerlei om feiten bij haar aangaan. Allerlei om verschillen. En nou wat ons vat die manipaas in die hoofd, in die kinderhoofd. En ik heb die maatschappelijke werker van de CIT en ik vat de CIT uit. En CIT gezet, ik ben daar binnenkant en daar in die kamer waar die CIT bezit, is er een speaker wat hij net hoort wat voor hom oor bedoel is. En die andere goed wat maanpa daar zo praat, is niet voor hom oor bedoel nie. In die kamer het ons vir hom alles gegee, ons het vir hom genoeg toys gegee. Hy toys daar binnekant wat hy met speel. Hy het weer social worker daar binnekant. Hy is alleen daar binne met sy toys, hy speel daar binnekant en so aan. En dan kom daar ietsie deur die speakertjie en met van mama se stem, dan skrik hy kind. Nee, dis mos my ma daar. Dan sê hy weer 'n stemmetjie daar deur hy kom sien, en van pa se stem, dan sê hy kind, dis mos my vader. Maar die probleem kom wanneer dit gesê word nou, en die kind wat so lekker speel daar binnekant, nou word die maatpa gevra, na wie toe wil jy gaan nie? Hulle vra nou vir hom nou, in die omstandighede van die speel, apostel, in die kamer wat jy alleen is, hy vra hulle vir hom, Boeta, en wie is die laaste lieflikste lekker gegee. Hoor jy, hulle vraag iets wat jy nie verwag nie. En dan sê hy vir hulle, is my daddy. Is my daddy. En kom hulle terug na die hof. Dan besluit die hof. Die kind voel weer gemakkelijk. Ja. Paas is supervision. As wat die kind in die maag, die kind het niks van maag genoem nie, die kind doen net van daddy. En nou kom het weer slot beslissing wat hulle moet maak, die fyndies word by mekaar gesit, en hulle roep die maatskaplike werker in, hulle sê vir hom, luister meneer, jy moet vir ons nou een report 2.77 gee, volgens section 77, moet jy vir ons gee, om die kind te place nou. Dan moet nou 'n court order gemaakt word om die kind te place in die zorg van die pa. En die seentjie word geplaas in die zorg van sy pa. Maar die kinderadvokaat maak seker dat daar word 'n parental plan opgetrek. Want tussen die twee mense en men dien as 'n maatstaf. Met ander woorde, die kind, soos hy staan, sy lewe moet nie ongebalanseer wees nie. Ja. Sy lewe moet gebalanseer wees. Sy lewe moet 50% pa, 50% ma. Nou wat hy met pa bly, moet hy nog steeds met ma ook 'n kontak hê. Ek gaan ook klaar.
probeer met die doop van die Here te probeer nader te bring. Hoe krijg je die kind van 7 jaar voor zijn eigen leven? Zonder die pa en ma zijn advies of de toestemming, die kind besluit naar wie van die twee wil heen te gaan. So met andere woorden, die kind op die 7-jarige ouderdom heeft hij wat? Groot kracht. Een groot kracht. En nou als die kind daar op die pa blijft, is die parental plan een plek. En die zou zo ook roepen, pa en ma, en kom eens op pa. Kom eens op ma. Die is jouw kopie van die parental plan. Die is jouw kopie van die parental plan. Sign voor me hier zo papa. Sign voor me hier zo mama. En altijd krijg je kopies en die zou zo ook eens een keer in die file in. En er wordt dan gezegd, die verantwoordelijkheid van die kind wordt overdeeld tussen jullie twee. Mama, jij moet nou supporting betalen aan die kind se pa. Want jij die kind blij niet in die onzorg niet. Met andere woorden, als die kind gewoond is, apostel, 2 stokje lekkers krijgt, moet pa een stokje koop en ma moet een stokje koop. Die verantwoordelijkheid wordt overdeeld nou tussen 2 mensen. Kan je verstaan je wat ik zeg? Ja. Ik probeer je om je nader te brengen naar die doop toe. En met mijn ouders moest geneigd om te zeggen, hey, jij kan niet wedergeboren worden. En jij kan wedergeboren worden. Jij kan niet gedoopt worden. Wie moet jou gezegd, pastoor, apostel, wie moet jou gezegd, mij kan gedoopt worden. Is in jouw rechte verstand, apostel? Pastoor, is die recht in jouw kop in? Hoe denk je, wie moet nou mijn kind nou en mijn toestemming geven om te gedoopt te worden? En zei die kind niet zo, ik slaan je. Als jij weer naar jij en met elkaar gepraat om gedoopt te worden, ik ga je hand slaan. En die arme kind staan nou daar en hij denkt nou, oh, I'm gonna get a good hiding. Mommy, I'm so sorry, I'm not going to baptize because it's a bang for the gospel. Maar nu, en een kort afgezegd. Om het graag dieper over. Je kunt ze plaatsen. En dit is zo, je kunt ze plaatsen. Ik was op het kies. En die slaan niet, maar mami kies. Zodat de zij besluiten. Nou, volgens die wet. Ken je moest nog niet een court order breken. Of die zuster achter de beste advocaat of die lawyer is en zij wil die court order breek, moet ze nou weer die zaak, nou subpoena nog aan toe. Maar ze kan nog niet subpoena wel hof toe die, als die man niks fout bij hem gevonden wordt. Als die zegt naar zijn naast komt en zegt, mami, papi maak me niet droog in die auntie. En mijn papi geef me niet papi geef me niet duttie. Mami moet het op wit en zwart zetten met een recording voor je hof om te gaan bewijzen dat papi die volgende daden gepleegd. Dan kan je hof weer besluiten, die zaak kan weer nog weer rol gebracht worden. Maar als hij man onschuldig is, het enige ding, kan hierdie zaak niet teruggebracht worden op die rol. Met andere woorden, broer en zuster, wat ik wil proberen zeggen, papa, uw dochter, uw zien, Godsman, zijn verlossing of zijn wedergeboorte is niet in jouw handen, is niet in jullie handen. Het lijkt in zijn wat zijn handen? In zijn eigen handen. Als hij vandaag besluit, hij zei voor de apostel Kok, ik wil gedoopt worden in de naam van Jezus Christus. De profeet zei, die ouderdom van 7 jaar, als die kind voor onszelf om te besluiten, om te zeggen, ik wil gedoopt worden. En mami en papi kunnen in zijn pad staan, als hij naar die water toe wil stappen. Als hij niet in prisoners van de Heer, als zijn kind naar die water toe stapt, amen papa, amen, en jij support dit wat die kind wil doen, ga je niet hij daar blij wees, als die baby van zijn kop af wegveegt. Maar die plaatsing wat ik op neerkom,
van die kind se vlees en die vader sorg, amen, wat die kortorde is, amen, kom ons van weg van die kortorde en bring na die Bybel toe. Die Bybels, amen, as hierdie kind klaar gedoop is, amen, ek wil jy moet sien, amen, ons doop nou nie die kinders, as ons inkom, amen, vervolgens, amen, ons doop hulle volgens die boek van Handelinge 2, vers 36, wat sê, dat die hele huis, dat Israel sekerlik weet, dat die Here om God gemaak het, hierdie Jesus, die Jesus, wat julle gekruisig het. En die Bybel sê, voor hulle het hoor, is hulle gesteek, ek wil nie sê gesteek, ek wil sê gesteek in hulle harte, en hulle sê, broeders, as die ding so staan, wat moet ons nou doen? En dan in Petrus sê vir hulle, laat elke een van julle, hoor jy? Waar val sy nou in, waar val hy in, van hulle val op onder julle. Dat elke een van julle gedoop word, nou kom die Bybel terug, hy sê as julle nie, soos hierdie kind kan bekom nie, sal julle nooit die koninkryk van God kan vererven nie. Ter ander woorde, en my opa wat gister begrawe was, opa moes weer 'n kind word. Opa moes weer niks word. Opa moes weer van die Bybel, hoe sê apostel was hy sy name? Bungalows. Want het gister so gerei, ons soek die bungalows. En ek sê vir die sisters, ek sê nee, ons soek die kettanhuise. En tot die bungalows kom, sê hulle, nee man, ek ben hier die plek, en ek prees na meneer. Nou sien jy, apostel, en men het met die ou man gepraat, en die ou man moes weer soos die kind begin raak. Hy moes sy kruis opneem. Hy kon nie sê vir die ma by die huisie, mama, neem jou kruis op nie. Hy moes sy kruis opneem, en my kinders van opa het sy kruis opgeneem, en opa het gesê, ek gaan op na die huis van die Here toe, al moet ek maar 'n deurmat gaan wees, maar my kruis gaan ek nie afgooi nie. My kruis gaan ek dra, en miskien, en dan van die huis van die Here, wat die ouma probleme gehad het, maar die ouma het gesê, en met die probleme is my kruis. Los die ding om jou kruis vir iemand anders te gee. Raar bykie my kruis. Dan loop jy los hande. En jy loop en soek ander mense kruis, en jy wil net fout op ander mense kruis. Waar jy jou kruis het jy gaan los. Neem jou kruis op. Neem jou kruis op. En volg die Here. En jy probeer Jesus het sy kruis so gedra. Hy dra hom daar op. En 'n goeie man kom sien jou en hy sê, hey, ek kan nie toelaat dat jy jou kruis dra nie. Hy sê, kom ek help jou. En hy help hom en hy gee vir Jesus bietjie ruskans op die skouer. En hy man dra die kruis op. Maar toe hy vader na die berg kom, sê Jesus vir hom, gee bietjie weer my kruis. Maar die kruis is nie gemaak vir jou nie. Die kruis is vir my gemaak. Ek moet hom dra. En Jesus stap op die berg van Golgotha. Maar toe hy op die berg kom, en hy dink aan die mama, die kind en die persoon, wat sy sonde so berge hoog is, wat almal so wil praat in die baai in, en hy sê, kom ek vat met die kruis, en hy vat die kruis, en hy vat die kruis, en hy lê die kruis neer. Ja. Hoor jy? Ja. En hy lê die kruis neer. Ja. En hy vat sy liggaam, en met die opoffering wat hy gee vir die mense sonde, en hy gaan lê dit hoog op die kruis. Ja, maar en hy sê vir homself, my kruis gaan nie boop my klim nie. Ek gaan boop my klim.
is nie te zwaar nie. Jou kruis is nie te zwaar nie. Want jou kruis is gemaakt vir jou. Ek gaan nou afsluit. En jy kan weet, jy is so sterk. Jy is so sterk. Die bank gaan jou huis vat môre. Maar jy sit vandag in die kerk. Maar jy is so sterk. En nou kom jy in die kerk. Daar by die huis. Jy weet nie wat gaan die kinders môre eet nie. Maar jy is in die kerk. Die laaste seepoeier wat jy gehad het en jy gevat en jy was die kerkklere instead van die skoolklere. En nou het jy die seep om die skoolklere te was en met vir maandag se skooltjie, maar die Here sê vir jou, amen, en daai bietjie seepoeier wat jy gebruik het om na die huis van die Here te gaan, ek gaan jou 5 kg gee. Amen. En nou kom jy by Pick n Pay en jy sien, 'n 5 kg was eintlik R100, dan sien jy nou R10, die Here bring hom na jou level toe. Hy wil hê jy moet hom kan bekostig, hy bring 5 kg, amen, as jy in die dorp kom en die neighbors sien jy koop 'n 500, 250 mek, dat moet kolani, you buy 250 gram mek. En jy koop 'n R2 pak suiker. Amen. Los hy cheap lies. Los hy cheap suiker. Los die R2 suikers. Want jy bou jou geloof nou so klein. Met ander woorde, jy sê vir die Here, ek verwag so klein. Ek verwag R2 suiker, ek bom die pakkie suiker van jou af. En men vat hy laaste R100 op jou het op die en kom 2,5. En dan sê jy vir die swaarheid, amen, ek vat jou uit die huis. Halleluja. Maar hoe meer apostel jy met cheap lyn koop, kom die swaarheid op jou lewe. Ja. Amen. Laat nog eens zitten. Amen. Die swaarheid kom op jou lewe. Maar wat ek wil neerkom, die profeet sê 7 jaar sister. Ek man. Almal wat 7 jaar kinders het. Hy dan wil bring vanmiddag, ek wil hulle gaan doop. Ek gaan die broer vanmiddag gaan doop aan die sister en die broer gaan julle saam gaan. Jy moet ook hoor die besluite lê die hele drie. So en met die kinders ook nog nie, die broer sit en die papa van die kind en die papa van die kind af van julle met nou hof. As jy daar by die hof kom, gaan die hof van my eerste vraag, wanneer 'n vrou met jy maar nie inkom en ek ons by die klaar hy moet eerst wag dat ons die saak maar finaliseer en as ons uitgaan en dan weet ek moet ons sê net vir haar wat is die uitspraak van die saak. En dan die binnen kan kom en sê die hof vir jou hy het gedien en hy kind het recht word ek het een pa maar die kind kan self besluit die wil gedoop word vir die kind se woord. Halleluja. Dat we nog meer mogen komen. En we net in die feest. Ons hoop niet. Allemaal. Ons gooi water hier. Zie je? Hier raakt nog nat. Dan kry die mama so lekker wienervelletjies aan die banke in, as die vingers so ingedruk word, en sê, my kind is geseën, hy's gedoop vandag.
Wie is gedoop? Die vinger. Die vinger. Sientjie. Wat doen nou? Joshua wie? Boysen. Okay, stop. Joshua Boysen, I baptize you today in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Joshua, this is your seal that you are baptized. And so Mama please, I put Mama right seal and said, it's going on Joshua. En Joshua was nog toen niet in het water geweest. Die vinger was in het water. En nou aan die leraar zijn vinger niet in het hier. Amen. Maar ik wil je zeggen, broer en zuster. Amen. Joshua heeft niet een vinger nodig. Amen. Om gedoopt te worden. Amen. Die zuster heeft niet een vinger nodig om gedoopt te worden. Jezus zei, amen. Hij komt daar bij die rivier aangestapt. En Johannes is binnen in het water. En Johannes zei, staan hier nou. Dan vast die water, ik ga niet klim zo. Deze hoor. Ik kan niet vaardig om jouw leesters los te maken. So je moet maar ook niet denken om in die water in te komen. En mijn Jezus kijkt op de Jezus en zegt, hey! Ik moet nat gemaakt worden. Maar mijn bloed is nat geworden. So die lam is vol bloed. En die lam moet nou gewas worden. Maar die lam kan mos nou niet buiten, kan die water gewas worden. Die lam, Jezus, die Bijbel zegt, Jezus was die voorbeeld van wie geweest. En ik zeg, ons moet wat doen? Ons moet in zijn voetsporen lopen. Met andere woorden, als Jezus in een glas gedoopt was, dan gaat ik ook in een glas gedoopt worden. Maar als Jezus in die rivier ingestapt werd, dan moet ik ook in die rivier ingestapt. Amen. That's right. Amen. Ik wonder wat praat die pastoor nu. Die pastoor praat zich over een ander evangelie. Hij praat zich over een andere kerk. Maar nou zei die Heer Jezus zei vir hulle, as daar 'n ander ene uit die hemel uitkom en hy verkondig 'n ander evangelie wat strydig met die wat julle ontvang het, laat hom wat wees? Laat hom 'n vervloeking wees. En nou, broer en suster, amen, het jy die skrif gekry in die Bybel wat sê van die glas? Maar wat is skrif wat jy gekry? Die skrif wat sê Jesus het in die water ingegaan. Hier ry twee mense op 'n va van 4. Hulle ry op die water, op die chariot. En hier is iemand besig om 'n skrif te lees. En die persoon vra die ander ene apostel, hy vra, verstaan jy wat jy lees? Ja, hoe kan dit? Omdat jy verstaan jy wat jy lees? Hy sê, hoe kan ek verstaan wat ek lees as iemand nie vir my dit verduidelik nie? En toe hy begin om te verduidelik wat staan op die skrif en hy sê, wat verhinder jou om gedoop te word? Hier is die water. Zo. Ek lees die klas stikker voor jou kosten. Maar dit is 'n valse evangelie. Want kyk nou die twee manne, Filippus is op die hol en die hofdienaar is op die va. Hulle sê nie, stop die va, laat ons 'n glas gaan haal om jou te doop nie. Hy sê, bro, hier is die rivier, wat verhinder jou nou om gedoop te word? Amen. That's right. Hey! Is het niet lekker als je die water ziet nie, en men in die hart van die winter en jy besluit nou, jy wil gedoop word en die ijs les op die water en jy besluit, jy wil in die water ingaan en men, dan sê jy by jouself, wat verhinder my om gedoop te word? Sorry. Halleluja. So jy verstaan nou, die sweetjes kan nie gedoop word met die glas nie, ne? Ja.
Verstaan die mama's? Verstaan jullie? Met andere woorden, hier is eentje. Hij is zo lekker in die jongen geslopen. Hier die jongen. Als hij hier zo staat, je ziet wat wij staan hier voor je. En ons is in die water. Amen, prijs naam van de Heer. Dan hou ons om daar zo. Zijn ze erom broer, ontvang die Heilige Geest. Zet u mijn handen op je woord. Dat is een teken, ontvang die Heilige Geest. Wie is er met uw naam? Joshua. Joshua Boysen.